Ons sê vir jy hartlik welkom. Ons begin vandag by hoofstuk 4 van Jakobus se brief. Vriende, ons het gesê by vorige geleenthede dat Jakobus is baie so Salomo. Hy spring van onderwerp tot onderwerp. Ons kry baie absolute wyshede wat van die Here af is. Jakobus, baie vooraanstaande man gewees in die vroeë kerk. En ons het ook gesê dat hierdie brief van Jakobus is in ontwikkelende lande, is hy die mees gewilde brief of boek van die Nuwe Testament. In die westerse lande is het Romeine, maar in jou ontwikkelende lande is het Jakobus. Nou, hierdie hoofstuk 4 is vol van wonderlike, absolute juwele, en ons sal probeer om hier en daar een bietjie stil te staan. Hy sê in vers 1, waar vandaan kom oorloë en vechterye onder julle? Kom hulle nie hier vandaan, van julle, en dan sê hy, welluste, wat in julle lede stryd voer nie. Nou vriende, hierdie woord welluste kry ons ook weer in vers 3. Dit kan ook wees, want die woord vir, dit kan ook wees hierdie, dat hierdie welluste is plesier. Hy sê dit kom van hierdie drang na plesier, wat in julle lede stryd voer. Julle begeer en julle het nie, julle pleeg moord. Nou hierdie woord moord is baie dieselfde Griekse woord as die woord afgunstig. Julle begeer en julle het nie, julle pleeg moord. Nou vriende, ek wil toch dink, dat ek dink hier is 'n punt, dat die woord afgunstig eintlik is wat hier gebruik moet word. Die twee woorde is so na mekaar, dat daar iewers kan hulle so makkelijk verwar word, want dat julle pleeg, julle is afgunstig en is naijverig, en julle kan niks verkry nie. Ek weet daarom nie of dit ooit in die vroeë kerk of ooit gebruik was dat Christene moord pleeg nie. En julle is naijverig en julle kan niks verkry nie, julle veg en maak oorlog en julle het nie, so hierdie oorlog, mense, julle is letterlik, jy weet, julle twis, en julle sit vechtery aan die gang, omdat julle nie bid nie. Hy sê, julle bid, en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid, om dit in julle welluste, nou hierdie woord vir wellus, staan letterlik in die Grieks mense plesier. Hy sê julle om dit in julle plesiere deur te bring. Met ander woorde, julle is vol julle te drang na plesier. Die Bybel, Paulus skryf op 'n plek, mense sal nie laaste daar meer liefhebbers van plesier as liefhebbers van God wees. Hy sê, julle bid en julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid, om dit in julle welluste, om julle drang na plesier, om dit deur te bring. Baie belangrik, mense, wat ons hier sien, is dat die gesindheid waarmee jy bid, is so belangrik, mense, want die gesindheid waarmee jy bid, gaan bepaal of jou gebed beantwoord word of nie. As jy bid en jy het eintlik haat in jou hart, of jy het eintlik 'n vooroordeel in jou hart, of in hierdie geval, jy wil het bloot in jou plesier deurbring. Jy wil het bloot hê vir plesier, en vir jouself, en vir selfsugtige redes, dan gaan jou gebede nie beantwoord word nie. En luister nou wat sê hy mens, hy sê, egbrekers en egbreeksters, weet julle nie dat die vriendskap van die wêreld vyandskap teen God is nie?
Wie dan een vriend van die wereld wil wees, wordt een vijand van God. Nou, hierdie woord vir echtbreker en echtbreekster, mense, word ook van toepassing gemaakt op geestelike, dus in ander woorde geestelike echtbrekers en echtbreeksters, as ook fysische echtbrekers en echtbreeksters. As jy bijvoorbeeld gaan afgode dien, as jy bijvoorbeeld gaan die sterre voorspel lees, om te sien wat elke week oor jou gaan kom, as jy fortuinvertellers gaan raadpleeg, as jy bijvoorbeeld gaan, jy weet, dooie is sogenaamd oproep, dis nie die dooie wat opgeroep word nie, dis die moon. As jy moet die okkulte jou gaan meng, moet towerry en golery en al die dinge, wat die Bybel baie duidelik verbied, dan is jy besig om een geestelike oreerder te wees, of een geestelike echtbreker, of echtbreekster, en dan sê die Bybel baie duidelik, hy sê, wie een vriend van die wereld wil wees, word een vijand van God. Mense, Paulus het gesê, ek is, die wereld is vir my gekruisig, en ek vir die wereld. Ons is in hierdie wereld, maar nie van die wereld nie, en ons gaan nou sien, hy, hierdie is iets wat jy, hy kom weer terug hier naartoe, want hy praat vorentoe van dubbelhartigheid, mense wat eintlik, jy weet, hy bely dat hy die Here dien, maar sy hart is eintlik hier in die wereld. Hy sê, of meen julle dat die skrifte vergeef sê, met jaloersheid begeer die gees wat in ons woon. Vriende, weet jy, daar is nie so directe skrif in die Oud Testament nie, dit kan of wees dat Jakobus hier quoteer uit die Oud Testamentiese geskrif wat ons nie meer het nie, of dit kan wees dat Jakobus saamvat, ek persoonlik dink dit is wat hier gebeur, Jakobus vat eintlik saam dit wat die skrifte leer, en dit is dat met jaloersheid begeer die gees wat in ons woon. Mense, jy bedroef die Heilige Gees ten seerste, as jy bijvoorbeeld gaan ander gode met ander gode en ander godsdienste en ander goed mee deur mekaar raak. En jy weet, die Bybel sê ook vir ons dat gierigheid is afgodediens, so om mammon te dien, om geldgierig te wees, om heeltyd net achter geld aan te wees, die liefde vir geld is een wortel van alle kwaad, dan sê hy dat met jaloersheid begeer die gees wat in ons woon. Mense, God die Heilige Gees wil graag jou vir homself hê. Hy wil graag jou vir homself hê. Hy begeer met jaloersheid, hy wil graag hê dat jy net onder sy leiding en met hom met fellowship hê. Want as jy met die gees van God fellowship het, het jy met die Vader, die Seun en die Heilige Gees fellowship. Hy sê maar, hy gee groter genade, daarom sê hy, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Ek lees vir julle uit die Passion Translation, hierdie vers, hy sê, God resist you when you are proud, but continually pours out grace when you are humble. Baie, baie belangrik, mense, hy sê, God weerstaan die hoogmoediges, nou wil ek graag vir ons net hier ietsie sê, dat weet jy, my vriend, dat die Bybel sê, dat die Here sal hoereerders en overspelers sal hy oordeel. Die Bybel praat baie keer van, jy weet, sondes wat God sal oordeel, maar weet jylle, die trotsaard, sê hy, sal hy weerstaan. Hy weerstaan die hoogmoediges. Weet jy, dit is hoekom jy baie keer kry, dat mense kom baie keer weg, selfs vir jare, met een of ander sonde wat in sy lewe is. Hoeveel keer hoor jy nie van predikers en groot manne van God, wat vir jare een verhouding met iemand anders gehad het nie. Die Here gee hom 'n kans. Die Here gee hom 'n kans om self om te bekeer daarvan en dan indien hy dit nie doen nie op 'n dag, dan kom dit alles uit. Maar van die hoogmoedige sê die Here, ek weerstaan hom. Met ander woorde, ek sal soos 'n vyand optree teen hom.
daar waar hy dinge probeer, gaan ek om teehou. En dit is een baie, baie belangrike ding. Mense, nederigheid is nie een optie nie. Jy en ek moet nederig wees. En wanneer ons sien, waar, hoe groot genade het die Here aan ons bewys. Weet julle, dis een ding wat vir my so glashelder is. Hoe meer jy die Here Jesus leer ken, hoe nader jy aan hom kom, hoe meer besef jy, hoe in sonde is jy ontvang en gebore. Dat daar niks goeds in jou en my vlees woon nie. Jy kom op een punt waar jy besef, al goed wat hulle van my kan sê, is dat Jesus het vir my sondes gesterf, en een volkome offer namens my gebring. Dis al wat goed is, wat jy vir my kan sê, want selfs die goeie dinge wat ek moontlik mag doen, is suiwer uit deur sy genade. Goed, mense, en dan sê hy, baie, baie belangrik, en hier is een vers wat so belangrik is in ons dag. Hy sê, onderwerp julle dan aan God. Nou mense, hoe onderwerp ons ons aan God? Ons onderwerp ons aan God, omdat ons gehoorsaam is aan die Bybel. Jy sien, baie mense het die idee, hoe hy onderwerp hom aan God, nou kom hy met allerhande goed uit, wat totaal en al nie in die skrif staan nie. Ons ken God deur sy woord. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Weet julle, hierdie vers, is eenvoudige vers, wat sê, wat die oplossing is, vir alle probleme wat daar is, huweliksprobleme bijvoorbeeld, as die man en die vrou, hulle onderwerp aan wat die woord sê, al twee buig onder die gesag van die woord, onderwerp julle dan aan God, mense, dit is wanneer jy kom, en sê, hier sê die woord dit, so ek onderwerp my daaraan. Al is dit vir my moeilik, al is dit nie wat op die oomblik die situasie in my lewe is nie, ek onderwerp my aan die woord van God. En dit is om jou aan die hele skrif te onderwerp. Weet julle, dit is om die Bybel in jou hart te bære, laat die woord van God ryklik in julle woon. Dit is om die woord te bestudeer, dit is om die woord om te gaan. Ek wil vandag vir jou een ding sê, my vriend, dat ware genesing en ware verlossing, jy weet, baie mense hardloop rond na mense toe om vir hulle te bid vir dit en vir dat en vir die volgende, maar weet jy wat, as jy nie die genesing of die verlossing gaan in stand hou, deur self die woord te bestudeer, deur self een verhouding met Jesus te hê, weet julle, baie verlossings vind plaas, deur mense wat eenvoudig op die woord staan en eenvoudig een verhouding met Jesus het en dan verlos hy hulle van wat ook al die probleem in hulle lewe mag wees. Hy sê, onderwerp julle dan aan God, met ander woorde, mense laat die woord van God eerste plek kry in jou lewe en dan weerstaan die duivel. Nou weet julle, hierdie woord weerstaan is my baie interessant, in die Grieks is dit dieselfde woord, waar ons vandag die woord antihistamine vandaan kry. Nou, allemaal weet wat is antihistamine, as jy hooikoors het, jy kry hooikoors, dan drink jy een antihistamine pilletje, hy weerstaan die allergie, hy weerstaan die hooikoors, hy sê letterlik, weerstaan die duivel. Nou weet julle, ek dink nummer 1 is daar baie mense wat hulle nie onderwerp aan die woord van God nie. Hulle bestudeer nie die woord vir hulle self nie. Hulle vat somme net wat enige iemand anders sê of die kerk vir hulle geleer het. Hulle bestudeer dit nooit self nie. En anderzijds weerstaan hulle nooit die duivel nie. Mense, as jy hom nie gaan weerstaan nie, gaan hy nie van jou wegvlug nie. Weet julle, baie keer met genesing, help dit nie om net te bid, o, Here, asseblief, genees my, Here, genees daai ou, genees hier. Weet julle, die woord sê, dat deur sy wonde is ons genees. Daar kom 'n punt in goddelike genesing, waar jy die vyand moet weerstaan. Daar kom 'n punt, mense, met wat se aanval die vyand ook al op jou loods, wat jy die vyand moet weerstaan, daai bekende prediker Andrew Womack sê,
As die duivel nooit teen jou kom nie, beter jy gaan seker maak, want na hardloop jy en die duivel in dieselfde rigting. En ons weet dit allemaal, en vooral in ons land, in hierdie tyd waarin ons lewe, mense, weet ons dat die vijand val mense aan, en daar kom eenvoudige punt, mense, waar jy moet jou rug stijf maak, en op grond van die woord van God, net eenvoudig sê, Satan, ek weerstaan jou, in die naam van Jesus Christus van Nazareth. En luister nou mooi, hier staan nie, en dan mag dit wees, en mocht getroffen, en miskien sal hy van jou wegvlug nie, hier staan, hy sal van julle af wegloop, nee mense, hier staan wegvlug, die duivel sal van jou en my af wegvlug, as ons om weerstaan, maar kyk nou mooi, dit gaan nie gebeur, as jy jou nie onderwerp aan die woord van God nie, die oomblik is jy jou onderwerp aan die woord van God, en jy handel volgens goddelike beginsels, dan gaan die duivel van jou wegvlug, wanneer jy om weerstaan. Hy sê nader tot God, en hy sal tot julle nader, baie belangrik mense, in die Aramees staan hier letterlik, hy sal julle aanraak, hy sal julle aanraak, nader tot God, en hy sal jou aanraak. Reinig die hande, julle sondaars, en suiwer die harte, en dan gebruik hy nou hier een woord, julle dubbelhartiges. Mense, weet julle, dit was iets wat die vroeë kerk nogal baie sterk klem opgeleid, dubbelhartigheid. Daar is een Engelse spreekwoord wat sê, running with the rabbits and hunting with the hounds. Je weet dat jy is deel van die wereld, as jy by wereldlinge is, praat jy soos hulle, as jy by kinders van die Here is, praat jy soos hulle. Jy is verdeeld, jy is lauw, partykeer is jy warm, partykeer is jy koud, oor die algemeen is jy lou. Hy sê, daai dubbelhartigheid, mense, moet nie so wees nie. En ek wil vir hulle sê, hierdie is een baie belangriker ding, dink ek, as wat ons altyd besef. Weet julle ook, wanneer mense dubbelhartig is, hy streef iets na vanmorgen, maar as jy hom vanavond kry, dan hoor jy het alweer van plan verander, nou is hy weer met iets anders bezig, dus die mense wat hulle hand aan die ploeg slaan, en hy gaan eenvoudig deur daarmee. Hy sê, wee klaag, treer en ween, dit sê letterlik, staan daar, voel die pijn van julle sonde, dis ook my sê, wee klaag, treer en ween, laat julle gelag in treurigheid verander word, en julle blydskap in bedruktheid. Mense, dit is so, kyk, daar is so iets baie wonderliks, die Heilige Gees gee vir ons soveel vreugde, en ons het daai vreugde van die Here in ons harte, maar weet julle, daar is iets van dat daar is tye, wat jy moet weeklag, wat jy die pijn van jou oortreding moet voel, wat jy moet treer en ween, hoe nader jy aan die Here Jesus kom. Hy sê nader tot God, dan sal hy tot julle nader, en hoe nader jy aan hom kom, hoe meer jy sy woord bestudeer, hoe meer besef jy, hoe faal jy, hoeveel keer het jy geval, hoe meer besef jy dinge in die verlede waar jy gedink het jy was reg, en nou vandag, met die kennis wat jy het, besef jy, jy was verkeerd gewees. Mense, om tot God te nader, maak jou nooit hoogmoedig nie. Dit maak jou altyd nederig. En daarom sê jy, weeklag, treer en ween, laat jylle gelag en treerigheid verander word, en jylle blydskap in bedruktheid. Daar is een tyd, mense, wat as jy werkelijk waar besef, hoeveel jy tekort skiet, wat jy net kan sê, nothing in my hand I bring, but simply to thy cross I cling. Verneder jylle voor die Here, en hy sal julle verhoog. En dan sê hy hier in vers 11, mense, een baie, baie, baie belangrike ding, iets wat baie belangrik is. Hy sê, broeders, moenie van mekaar kwaad spreek nie. Die wat kwaad spreek van sy broer, en sy broer oordeel, spreek kwaad van die wet, en oordeel die wet. En as jy die wet oordeel, is jy nie een dader van die wet nie, maar
een rechter. Nou wil ik niet dat sê, mense, dat weet julle hier, as jy dit net so lees, dan klink dit partykie snaaks, want hy sê, wie kwaad spreek van sy broer, sy broer oordeel spreek kwaad van die wet. Maar die eintlike gedagte hierachter, is dat as jy kwaad spreek van iemand, dan is jy eintlik besig om te oordeel volgens die wet. En dis hoekom hy dan sê, en as jy volgens die wet oordeel, is jy nie 'n dader van die wet nie, maar 'n regter. Hy sê, jy en ek mag nie regters wees. Net God alleen, mense. Net God alleen. Hy sê vers 12, een is die wetgewer. Hy wat mag het om te red en te verderf. Daar is een wat red en daar is een wat na die verderf toe stuur. En dit is God self. Daarie voorreg het hy vir homself uitgehou. Dit is nie vir jou en my nie. Ons kan sonde veroordeel, ons kan opinies veroordeel, ons kan sekere leerstellings veroordeel, maar ons mag nooit die mens veroordeel nie. En soveel te meer, hy sê, broeders, moenie van mekaar kwaad spreek nie. Dis baie gevaarlik om van 'n ander lid van die liggaam van Christus kwaad te spreek. En ons het gesien in 'n vorige hoofstukke waarin ek sê, as iemand deur sy tong nie struikel nie, is hy 'n volmaakte mens. Hy sê hier in vers 12, maar jy, wie is jy wat 'n ander oordeel? En nou verander hy dadelik die onderwerp. Hy sê in vers 13, kom nou julle wat sê, vandag of môre sal ons na die stad gaan en daar na daai ene toe en daar sal ons 1 jaar deurbring en handel drywe en wins maak. En dan sal ons nog in ons dag byvoeg, by faith, I'm gonna become a millionaire in 1 year. En dink, dit is 'n positiewe getuienis, nou daar, of belydenis. Nou daar is plek daarvoor, daar is versekerlik plek vir 'n positiewe belydenis, maar wees baie versigtig, mense, dat ons nie hier op self beginne vertrou. Want luister wat sê, julle wat nie eens weet wat môre sal gebeur nie. Julle wat nie eens weet wat môre sal gebeur nie. Want hoe danig is julle lewe? En mense, ek dink ons sien dit in ons dag so geweldig baie. Dit is maar 'n damp wat vir 'n kort tydjie verskyn en daarna weer verdwyn. Weet julle, as jy dink hoe baie ek, jy weet, selfs in die COVID tyd, dat mense word hy mekeer absoluut niks en binne 'n kwessie van 'n paar dae, dan is hy dood. Weet julle, mense wat niks mekeer nie en dan het hulle een of ander ongeneeslike siekte ontwikkel, of mense wat niks mekeer het nie en hulle slaat in een oomblik se tyd mors dood neer. Of hulle is in 'n ongeluk betrokke. 'N ou vriend van my wat dood verongeluk het op 'n fiets, en hulle het in die professor wat navorsing gedoen het oor die ongeluk, het gesê dat 3.5 sekondes van dat hy die vragmotor gesien het, tot hy die vragmotor getref het. Mense, in 3.5 sekondes kan jou lewe van jou weggeneem word. Genadiglik het hy die Here geken, geesgevulde kind van die Here gewees, en hy was reg om dood te gaan. En jy weet, Jesus het hom kom haal in die engele, maar gestel net, dit was nie die geval nie. Baie mense dink hy sal wag tot hy dood gaan die dag. Jy kan dalk nie langer as 3.5 sekondes hê nie. In plaas van dat jy sê, as die Here wil en ons lewe, dan sal ons dit of dat doen. Sien mense, hier is net vir my ietsie van die vrees van die Here wat hier deurkom. Ek kan geloof hê, ek kan sê, by faith gaan ek dit doen, en ek vertrou die Here vir dit, en ek maak 'n positiewe belydenis, maar nog steeds sê ek, hoorie, as die Here wil en ons lewe. Dit is waar die woord DV vandaan kom, wat jy baie keer sien, mense skryf, ek sal DV dit en dit en dit doen, Deo Volente, beteken God willing, as die Here wil, dan sal ons dit en dit doen. Maar nou roem julle in julle grootpratery. Al sulke roem
is verkeerd. En dan sluit hy hierdie hoofstuk, nou ons het sê, dis mense wat die Bybel ingedeel het in hoofstukke en verse, maar hierdie hoofstuk word afgesluit met wie dan weet om goed te doen, en dit nie doen nie, vir hom is dit 'n sonde. Sien jy mense, sonde is nie net goed wat jy verkeerd doen nie, sonde is ook goed wat jy weet wat jy moet doen, en jy doen dit nie. Jakobus met die boodskap mense, hy is, dit was die eerste brief van die briewe van die Nuwe Testament en dit is so relevant vir ons dag. Die Here seën julle, alles wat mooi en geseend en gesond en gelukkig is.